Hallo en welkom bij Found Space. Ek keier hier so net buiten Kroonstad, maar ek het hier so vastgeloop in Rouen. Nou, as jy nie weet wie is Rouen, en Rouen is van Meerkat. En ons doen saam met hulle die grootste implementveiling wat hierdie land nog ooit gesien het. So met die groenie, oor die 200 miljoen randse implemente, trekkers wat daar gaan wees. Jy kan nie bekostig om nie uit te vind wat die aangaan en wat ons alles vir jou kan doen nie. Ek gaan nou by Rouen hoor, wat is die details, wat ons alles gaan hardloop, sodat jy kan deel wees van een van die grootste geskiedkundige veilings in die land. Roan, goeiemiddag, hoe lyk die dinge? Hey Tinus, lekker en jy man. Nee, heerlik. Roan, ons het so ruk terug, toe het jy en een paar manne om die vuur gesit, en weet jy, seker maar een paar diep dinge gepraat, en toe daar die in jou koppe gekom, en voor ons wees sien het ons die grootste implementveiling en trekkerveiling, waar die land nog gesien het. Geef my so 'n bietjie achtergrond, wat het daar in die gang, wat daar gebeur? Ach Tinus, ons is ons maar een klomp, jong klomp, en ons is ambitieus, en dan, ons het maar net die idee gehad, hoorie, dit is nie so makkelijk om 'n trekker te verkoop nie, so, hoekom bou ons nie 'n veiling wat het makkelijk maak vir die boere om te verkoop nie, en ons weet wat die stand van sake is met voorraad in die land en die goeder, so sê ons, kom ons kyk of ons een ding kan maak vir die koper en verkoper, dat alles die moeite werk kan wees en een mooie veiling in mekaar sit, en so kom ons maar kragte met Found Space gespan het, en julle netwerke en julle kameras en al die goeder te gebruik, en ja, en nou denk ek ons het ons een baie goeie aanbieding op die veiling. Ja, net ook lekker gewerk. Ons kon lekker vir Jan oor die land volg toe. Die man het allemaal aan my trekker en implement gediend in sy lewe. Hy verstaan waar het gaan en Tjoepie het gestroop nog voor hy kon loop. So ons kon reg van die ouwens uitkom, ons kon oor die goeders praat, ons kon lekker daar kry en ons kon al die inligting aan die ouwens weergee. Maar die ding wat nou saak maak is, hoe werk die veiling? As ek wil nou koop, wat gebeur? Wat is my volgende stap? Alright, so as jy belangstel, dan kan jy eerstens, as jy nog hier die Meerkat app het nie, en Meerkat online die app aflaai, of jy kan op die website gaan www.meerkatonline.co.za en dan registreer jy daar so en dan moet jy net 'n R5000 deposito terugbetaalbaar op die deposito. Die deposito word binnen 4 dae terugbetaal na die veiling. So dit is net om seker te maak dat daar 100% deursigtigheid is op die hele veiling. Elke bod wat inkom is deur 'n geregistreerde koper wat deur ons geproef is. So daar is nie van iemand, want daar is altyd ons maar online veilings, kan jy ons dink, hulle word opgejaag en die goeders, en het sal nie in hierdie geval so wees nie, dit word gewaarborg. So ja, en dan wat hy dan moet doen is, hy registreer, en dan betaal hy dit, en dan kan hy afspraak maak, as hy nog inligting soek, of die video's is nie vir hom iets afgewys wat hy graag wou sien nie, kan hy afspraak maak, en dan kan hy self die trekker of implement op die boerse plaas gaan kyk, en dan bly hy net by die huis en bief van die huis af. So as meer as genoeg maniere wat ons probeer om vir hulle gemoedsrus te gee, as jy die pose toe om seker te maak, die ouwens is reg, as jy video's, as jy foto's, en dan het hy die optie om nog steeds te gaan kyk, en dan laatstens, daar is een verkoper en koperskommissie, ja, kyk, net is, daar is vir die kopers wat belangrijk is, daar is 5% koperskommissie boop die prijs, so dis die prijs plus 5%, dit is ook al so uiteenheid gesit, die veiling rails, alles is uiteen gesit, hulle het ons sal weer het, seker maak, dat elke wat geregistreer is, weet precies hoe werk die veiling, waarvoor is hy in, al die klas van dinge, so, weer eens, dis deursigtigheid, en as dan enige vraag is hoe dit werk, kan ons net bel, maar al die inlichting is op Meerkat. Ek weet trekkers op hierdie stadium, en ons is lekker tekort in die land, die reserveprijse, is dit billike prijse, is dit goeders, want dit is natuurlijk, allemaal wil natuurlijk, omdat het nie nieuwe trekkers inkom nie, is die kans dat die ouwens te belaglike prijse wil hee vir die goeders, is dit die geval of moet jy dit bestuur? Ons het probeer so ver as moendlik te gaan kyk as een boer inskryf, en hy moet uit die aard van die saak een reserveprijs hee, en dan kyk ons, is dit markverwant? Is daar iets soortgelijk in die markt beskikbaar, waarvoor is dit te koop, het help nie ouse, hy soek vir sy trekker 3 miljoen rand en daar is ander te koop vir 2 miljoen rand, dan is dit onbillik en is onrealistische verwachting, die ou moet regtig wil verkoop en ek dink, ons het een redelike goeie werk gedoen om die reserves te bepaal en op die einde van die dag, as ouwens wat meer as 1 item op het, so die sê as hy bie en hy haal nie sy prijs, laat hy nie gaan verkoop, die ene ding kan ook baie beter doen as wat hy gehoop het en dan subsidieer die ander ene en kan hy baie goedkoper verkoop, so die ouwens moet nie dink, hoor jy, ach, ek gaan nie bie nie. Hy kan toeslaan onder die reserve en jy kan hom nog steeds kry. Ok, Roan, nou is nog laatste ding, mag baie ouwens dat jou moontlik nie al online gebied nie, hulle weet nie hoe die stilveilings werk nie, nou ons hark oor die veiling oor 5 dae, dit begin die veelste? Die 21ste tot die 24ste februari. 4 dae? Ja. Nou hier, nou weet ek jy man, we gaan nou terug sit en wacht op die laatste sekond, wat gebeur as die ou my hier op die laatste sekond uitbie? Kry ek nou nog een kans, dat weet jy my wat gebeur? Ja, so hoe dit werk is, die ouwens kan al van maandag 2 uur begin die veiling opmaak, dan kan jy al begin botte insit, laat die bot by jou le, en dan bie jy al die pad tot op 6 uur, die 24ste donderdag begin die veiling toemaak, en word al 5 lotte op een slag
word toegemaak en dan 3 minuten later die volgende 5 en dan so gaan het aan en dan word die veiling toegemaak. Maar as ek en een persoon bijvoorbeeld op lot 10 bi en hy maak nou, die tyd loop nou uit en is 3, 2, 1, 0, dan is daar 2 minuut reel wat geld. En dat is die laaste 2 minuten. Elke keer as iemand een bot insit, as twee mekaar, ouwens mekaar jaag op die trekker, hy 2 minuten, elke keer as dat bot inkom, begin die 2 minuten van vooraf. So dit kom basis daarop neer, jou finale bot het jy 2 minuten om te besluit hoe jy bie. Maak jy saak of wat 10 ouwens bie of net 2 nie, elke ou het een regverdige 2 minuten op sy finale bot wat hy wil insit. En as hy nie wil nie, dan loop die tyd uit en dan slaan hy die hamer toe op die ou wat gewen het. Oké, okay, so dit is baie regverdig, baie deursigtig, is daar iets wat ek gemis het? Ja, skies, ek het een ding wat ek ook wil noem, een baie lekker functionaliteit wat ons in die stelsel ingebouw het, is die pre-bidding. So kom ons sê, ek is nie beskikbaar die 24ste sessie as die veiling begin toemaak, jy kan ek een pre-bid gaan laai. Kom ons sê, die beginprys is 1 miljoen rand, ek is bereid om 1,6 te betaal, ek laai een pre-bid van 1,6 miljoen rand en daar sê nou maar 100.000 incremente. Dit beteken nie, ek gaan 1,6 betaal as ek een pre-bid van 1,6 ingesit het. Soos die mense bie, werk in die incremente. As daar net 2 of 3 ouwens bie op die trekker, dit beteken ek kan die trekker kry vir 1,4 of 1,3 of 1,5. Dit is nie te sê, ek gaan hom kry, ek gaan 1,6 betaal nie. Net die stelsel weet het, nie eers ons aan die kant weet het nie. So, jy kan hom vir 1,6 een pre-bid laai, as jy nie beskikbaar is nie, as jy dit so lang wil laai op een paar items, en dan kan hy op jou toeslaan minder as wat jy bereid was om te betaal. So dit maak net seker, niemand koop om goedkoper as wat jy bereid was sou wees om te betaal op die einde van die dag nie. Kerwin, baie dankie vir die deursigtigheid. Ek sien uit na wonderlike veiling, en ek denk die manne gaan om hard stamp. Baie dankie, ja, ons sien baie uit. Goed, dit was Roan van Meerkat. Nou maak seker, jy mis nie uit op hierdie fantastische initiatief nie. Ek dink werkelijk in die onzijdige situasie, is dit wat jy wil wees, dit is wat jy wil koop, en jy het een klomp om van te kies, gaan dier die katalogus, hy is nou beskikbaar, en dan natuurlijk kan jy dier al die foto's en video's op Meerkat self gaan kyk. So ja, jy het nog so paar daar oor om te besluit wat jy wil hee, en dan jy kan jy van die 21ste tot die 24ste, kan jy nou, februari, kan jy nou jou bots insit, en maak seker, jy mis nie uit nie. Tot de volgende keer, tot ziens.